Dit is nogal interessant dat dit moontlik is om die goeie wat jy eintlik behoort te kry, nie te kry nie, dat jy dit kan verloor. In 2 Johannes 8 staan: "Julle moet toesien dat julle nie verloor wat ons voorgewerk het nie, maar dat julle die volle loon ontvang." Die volle loon is vir my 'n baie interessante term. Kan dit wees dat party mense 'n gedeeltelike beloning kry teenoor ander se volle loon, of dat mense glad nie beloon sal word nie? Maar die feit is, ons het dit binne ons mag om toe te sien dat dit wat ons deelagtig geword het, hoe dit ook al gekom het, deur mense wat met ons pad geloop het, mense wat ons gehelp het om die regte dinge te ken en te verstaan en daarvolgens te leef, om hierdie dinge nie te verloor nie. Met ander woorde, om ander dinge in die plek van die goeie te plaas nie. Want as ons dit sou doen, gaan ons nie die volle loon kry wat ons eintlik veronderstel is om te ontvang nie. En daarom, kom ons kyk 'n bietjie weer en doen 'n opname van wat mense aan ons opgedra het, wat ons geniet het om te waardeer. Doen ons dit vandag nog? Of het ons so gewoond geraak aan hierdie dinge dat ons eintlik nie veel aandag daaraan gee nie? En dat dit eintlik veroorsaak dat ons dalk nie die volle loon kry wat ons eintlik veronderstel is om te ontvang nie. Kom ons wees versigtig daarvoor en sorg dat ons die volle loon wel sal ontvang. Loop mooi.